Dis 'n vroeë wintersoggend, die lug is vars en skoon en ek en Denver is op pad na Pater Noster, bekende vissersdorp aan die Weskus. Veral bekend vir sy wit huise langs die see en natuurlik kreef. Pater Noster is ongeveer 140 km noord van Kaapstad. Op pad Pater Noster toe kan jy nie help om jou te verwonder aan die natuurskoon van die omgewing nie. En daar is die dorp. Ah, kom ons stop sommer hier. Die eerste ding wat my sien is die ry wit huisies in die see. Dis dan pragtig, né? En daai wit huisies is so eie in Pater Noster. Kom ons gaan. Kom. Dis die ingang van die dorp. Daar sê dit Pater Noster. Ons ry se muur deur die dorp en ek besef dat dit klein en kompak is, maar dit gaan 'n ware juweel wees. St. Augustine. Ek dink hierdie is die hoofstraat. Hier is die winkel op Pater Noster. Ek het 'n afspraak hier. O ja. Dis 'n gastehuis. Interessante winkeltjies. Willem Magrietjie. Ja. Daar's Square Spoon, Diamond Pantoffels en hier is die Pater Noster Hotel. Kyk hoe mooi is die see. Ek kom ons ry hier af. Dis Seeduikerweg. So pragtig is die strand. Mm. En dis die einde van die dorp aan hierdie kant. So maar weer terugry soontoe. Hier is ons weer by die galery. Timeless Coffee, ek het van hom gehoor. Ek moet daar in gaan pap. Hier is die Skatkis restaurant. Mense kom baie hier na toe vir vakansie, so jy moet baie eetplekke wees. Ja, en verblyfplekke. Ja. So dit is die huisies, né? Ja. Dis baie oulik dat baie van die huise het hulle eie name. Ja. En almal het skoorstene, so hulle maak lekker vuur hier in die winter. Lekker. Lyk my al die geboue hier is gebou op 'n vissershuisie plan. Maar daar is blykbaar 'n hele paar verskillende style waarin die mense mag bou. Dit is 'n mooi uitsig van hierso. Mm. Hier is die laerskool. Dis die St. Augustine Laerskool. St. Augustine's Anglican Church. Is nog 'n sushi restaurant. Dis Seekat. Hier kom ons nou by Kompas. Ek kom ons ry hier in. Daar's mense wat kuier om 'n vroegoggendvuur. Die township is nie vreeslik groot nie en ons ry sommer vinnig dwarsdeur. Ek het op die kaart gesien hier's 'n nuwer ontwikkeling in die dorp en hierdie deel staan bekend as Mosselbank. En hierdie gedeelte lyk asof hy baie gastehuise het. Ag, dis 'n lieflike dorpie. Waar gaan ons die kar parkeer? Ek dink ons kan haar onder by die voorstrand los. Dan los ons die kar daar en dan pak ons die plek te voet aan. Goeie idee. Stop sommer daar. Ja. Dis 'n pragtige dag, né? Dis is op die strand in Pater Noster. Ja. Staan bekend as die voorstrand. Ek kan die rustigheid al aanvoel. Ons kan amper nie dink is net 'n klip gooi van Kaapstad af. Ja, so naby, né? Waar gaan ons mekaar vanaand kry? Weet jy, die Pater Noster Hotel is baie bekend. Kom ons eet sommer daar. Okay, so sien jy. Dis reg. Geniet jou dag. Sien jou. Pater Noster is vol kunstenaars. En kunstenaars fascineer my, veral een met 'n goeie storie. En hier op Pater Noster is een met 'n goeie storie, Wilko Roon. Hallo, Wilko. Aangenaam kennis. O, is dit jou studio? Dis my studio. Dit is fantastiese studio hierdie. Verseker, ek geniet dit baie. Geen, kan ek sê, goed wat ek verkies of vir my voel dit alles net reg. Ek geniet dit so baie. Ek kan voel hier kan 'n mens kunstig wees. Maar jy het 'n baie lang pad gestap om te kom waar jy nou is. Wel, my ongeluk het my lewe verander en dit is wat ek so gesukkel het en ek moes weer van voor af begin praat het. En dit was 'n fietsry ongeluk, nê? Dit was fietsry gewees. Maar hier staan jy vandag. Ek is dankbaar en gelukkig daaroor. Voor my ongeluk het ek baie van teken gehou. Op 'n tyd toe dink ek net, "Wel, maar ek kan eintlik nou iets begin verdien om geld te kan verdien," kan ek sê. Het jy nog jou eerste tekeninge? Ek het nog my eerste tekeninge en dan het ek my eerste skildery wat ek ook gedoen het. Wat ek wys. Mense kan sien die karakter in die gesigte. En daai? Dit was nou my eerste skildery wat ek geskilder het. Wilko is 'n sagte, positiewe mens
En ek dink dis hoekom hy die emosie van sy karakters op die doek so mooi kan vasvang. Hoeveel ure sit jy in op 'n dag? Seker 6 ure, 7 ure daarin. Hoe is dit vir jou om paternoster te bly? Dis definitief 'n aangename plek om te kan geniet. Dis baie lekker rustig. Wilko is lief daarvoor om die natuur en die mense van die omgewing te skilder en is lekker om die plek deur die oë van 'n kunstenaar te kan sien. Hy het regtig 'n lang pad gestap om te wees waar hy vandag is. Hierdie inspirerende man is 'n tekenende voorbeeld van iemand wat ten spyte van teenspoed hoë hoogtes bereik. Hier staan ek by die eerste stopstraat in Paternoster. Die pad wat van daai kant af kom, kom van Vredenburg. Dis die ingang en uitgang van die dorp. In hierdie straat is St. Augustine. Hy loop reg deur die dorp, dan eindig hy op in Titi's Bay. En die twee strate in daai rigting en hier af loop in die woonbuurte in. Ek is nog altyd onder die indruk dat sauskleitjies baie moeilik is om te maak. In my navorsing het ek afgekom op Tannie Corrie Marcus. Haar sauskleitjies is glo iets uit 'n ander wêreld. Hallo Corrie, hoe gaan dit? Ja, ek weet glad nie hoe maak jy my sauskleitjies nie. Dit bestaan uit twee dele. Dis die saus. Okay. En dis die beslag. Ja. Nou, die saus. Wat het 'n mens nodig vir die saus? Die saus het hierdie suiker, botter en die water. Ja. En die vanille. En die beslag? Die beslag is die suiker en botter. Ja. Eiers en die meel. So, hoe maak jy die saus? Jy gooi net die botter in. Ja. Hoeveel suiker is daar omtrent? Kwart. Ons gaan nou die op die stoof sit. Sommer net so? Ja. Mens gooi niks anders by nie? Mm-mm. Okay, so. Hy moet nou skree. Die aanskakel. Daar is hy. Daar begin hy nou lekker smelt. Mm. Dit is lekker ding van een gasstoofie, ne? Mm. Is vinnig warm. Naas hy aan die gang. Daar word hy nou lekker bruin. So mooi kleur. Ons kan nou die water bijvoeg. Okay. 3 koppies kookwater. Dan mag jy die vanille van my aan. En 1 teelepel vanille. Mm-hmm. Dat is nice, nee. Lekker. Was hy. Ik vind hem daar staan en is al right, nee? Mm-hmm. Okay. Beslag. Zet je jou boter in. Nog 50 ml boter. En dan gooi je jou suiker in. 1 kilogram suiker. Hou moet je het neem. Okay, was hy. Ek dink ons kan die eier nou insit. Ja, so. En 3 geklitse eiers. Sê. Dit moet lekker egalig wees, is dit nie? Dit moet so romerig wees. Ja. Okay. Corrie, hoeveel kinders het jy? Ek het 7 kinders. 7 kinders? En vir allemaal kook? Ja. Ons in help. Nou kan die meel maar inkom. Dis 3 kopies self-rising meel. Nou moet ek 'n bietjie water kry. Ongeveer 100 ml water. Die ou mense het gepraat van elbow grease. Nou weet ek waarvan hulle gepraat het. Die beslag is gereed en reg vir die pot. Corrie skep teelepeltjies vol van die beslag in die pot met borrelende saus. So, hoe lang moet dit daar staan? Seker so 'n kwartiertjie. Corrie, is jy van Paternoster? Ek kom van Satsikama. Hoe lang gelede is dit al? 49. 49 jaar? Ja. En hoe is dit om hier te bly? Dit is lekker. Ja. Stil. Lekker stil, ja. So jy het sak en pak gekom met jou kinders en allemaal? Ek het die man hier ontmoet. Oe, oké. Okay. Denk jy, dit is reg nou? Ja, man. Ja, soms goed kijk. Al is sauskleitjies een traditionele dis, het ek dit nog nooit geproe nie. Kom maar op, skip. Sy. Ek denk, jy moet saam proe. Ek wil graag weet, wat sê die kok? Kijk, jy gaan ons. Ruik lekker. Sjoe. Ek was reg. Jy gaan nie spyt wees nie. Wow. As jy Corrie se sauskleitjie resep soek, kry hom op ons webblad, mooilik.tv of ons Facebookblad. Corrie se sauskleitjie resep is 'n ideale resep vir 'n koue aand. Dis mos hoe kaal winter.
As my so deur Pater Noster loop, is dit nie moeilik om te sien waar die vissermanne bly nie. Dis waar die bote, of bakkies, soos hulle dit noem, staan. As het kreepseisoen is, gaan die vissers vroeg reeds uit en hulle kom net so na 12 terug met hulle vangs. Ek stap strand toe. Daar staan verskeie sleepwaans wat die bootjies of bakkies en hulle vangs inwag. Ek is bietjie vroeg en sien 'n vrou wat duidelik ook op die uitkyk is vir die vissermanne. Hallo. Hallo. Hi, ek is Elma. Ek is Naomi. Aangenaam kennis. Aangenaam. Staan jy ook in wag vir die vissermanne? Ja, elke dag. Elke dag? Gaan, ja. So met, het jy iets met hulle te doen? Ek is die voorsitter van die vissermanne. Ek werk al van 19 jaar met hulle. Dit is 'n lang tyd. Ja. Nou wat behels dit om die voorsitter te wees? Ek moet sorg dat hulle regmatige deel kry by die government om elke dag 'n brood te verdien. Help jy hulle dan om die vis te versprei of te verkoop? Ja. Hoe werk dit? Ja. Ek sien hoe na die marketers hier is, dat hulle nie hulle kreef op die pad moet gaan verkoop vir 'n appel en 'n ei nie. Ja. Hulle moet na die market toe kom, het word gemonitor deur die monitering van die government. Het word oorgelaai by die market en hulle kry aan R100, R200 per kilo. Hoe is dit om 'n vrou te wees in 'n vissersfamilie? My pa was 'n visserman, my oupa was 'n visserman, ek het 'n visserman getrou. My een seun is 'n visserman. Jy kon hulle nie uitlos nie. Nee, ek kan nie. Maar dit is 'n goeie gevoel om deel van die see te wees. Verstaan jy? Is jy nog al die jare van Pat en Noster? Al die jare. Ek is gebore hier, ek word nou 62 jaar oud. My wortels is allemaal in Pat en Noster, van die see af tot op die wal. Stuk begin die bote inkom en die manne beweeg vinnig om die bote op die sleepwaantjies te kry sodat hulle die kreef kan gaan inweeg. Ek groet vir Naomi en ek wag geduldig vir die visserman Pieter Corizon met wie ek 'n afspraak gemaak het sodat ons bietjie kan kyk na sy vangs. Dis 'n hele loetjie. Ja, het ons sê dit is so 12-15 kg. 12-15 kg. Ja. Hoe lank is jy al 'n visserman? Ek het in die 80s begin. 1980 begin op die see werk tot vandag toe. Geniet jy dit? O, ek is vir die see. Eers vir my familie en dan vir die see. Dis my tweede liefde. En ek is baie gelukkig as ek daar op die see is. Hoe vang 'n mens kreef? Hier kom 'n byt aan. Ons het so 'n sakkie wat ons die byt ingooi. Ja. En dan maak ons dit hier om vas, dan dat sak ons dit so in die water in. Dan lê hy so vir 10-15 minute. Los ons hom. Ons het 'n drywer aan die tou. Ons noem dit 'n boei. Ja. Hy dryf daar. En so na 10-15 minute dan trek ons hom op. Is een van hierdie krewe bestem vir jou potjie? Nee. Nee. Nee, nie vandag nie. Maandag eet ons vis. Ah. Dit is traditie in Pater Noster. Ja. Maandag eet ons nie kreef nie, vis. Hoekom? Nee, want dit kom nou al geslagte lank uit al. Ek het 'n snoekie en ek het al vanoggend vir my vrou gesê, dis 'n snoekie wat ek uit Lambersbaai uitgebring het. Sy moet maar vroeg die snoekie uithaal en dan moet sy maar vir ons ietsie voorberei. O, oh, lekker. My mond water sommer. Mens besef nie wat 'n harde werk dit is om daai lieflike kreef op jou bord te kry nie. Ek het vandag opnuut respek gekry vir die vissermanne van Pater Noster. Die winkels in Pater Noster het almal interessante name, maar een het my veral opgeval: jam en pantoffels. Lekker heuning. Dit is ook nou oulik. Paris, New York, London, Pater Noster. Dit is regtig eie in die dorp hierdie. Kyk hierdie lekker pantoffeltjies. Heerlik vir die winter. Kyk hierdie poppies. Dit is so mooi. Dit voel soos 'n klip waarop daar klei geplak is. Pragtige kunswerk. Handgemaakte seep. Goeiemôre. Môre. Baie welkom by Jam and Pantoffels. Dankie. Ek is Elma. Ek is Cheryl. Weet jy wat, jou winkel is iets spesiaal. Ek het nog nooit so iets gesien nie. Ek hou van alles hier binne. Ek is baie bly om dit te hoor. Ons probeer baie hard om dit anders te maak vir mense. Wie se goed is dit? 90% is handgemaakte goed van mense wat uit hulle garages uitwerk, mense wat aan hulle kombuise uitwerk.
man en vrou wat iets saam begin het en dit is wat vir my die meeste vreugde gee in die winkel is dit mensies wat 'n doel gekry het en iets doen met hulle lewe. En jy gee hulle die kans om dit uit te stal hier. Ek hoop so ja en mense geniet dit en waardeer dit saam met ons. Iets wat my opgeval het is daai poppies op die klippe. Dit is besonder oulik. Ja, dit is pragtig. Dis 'n dame wat jare terug al die voetjies gemaak het wat mense in Swellendam gesien het. En toe die aanvraag vir die voetjies nou minder geraak het, het sy gedink wat gaan ek nou doen? En klip gekyk, begin verf en nou sit sy klei op die klip en verf elke liewe een met haar hand. Paternoster is 'n lekker plek. Is 'n wonderlike plek. Ja, dis 'n samehorigheidsgevoel. En daar's tyd vir mense om met mekaar te praat. Hier is regtig 'n anderster winkel, eie aan Paternoster. 'n Winkel met hart. Mense kom gewoonlik Paternoster toe vir die natuur, kos en kuns. Ek het 'n afspraak gemaak met een van Paternoster se baie kunstenaars by die Stone Fish Pottery. Daai Hysom Green is 'n wêreldbekende pottebakker en beeldhouer. Daar is die groepie saam met wie ek vandag iets gaan leer. Do you want to join us? Ja, asseblief. Kom sit. Hallo julle, hallo, hallo, hallo. Okay, so wat maak ons vandag? A clay pot. Daar's of sticky clay, Alma. So do what you did before, girls. Make a nice ball. There we go. There we go. Roll it in your hands. Push your thumb into your clay. So it looks like this. There we go. Then slowly but surely, you're going to pinch it around and around and just keep turning it and keep turning it. Do you know this is the earliest way that people made clay pots? Thousands of years ago. Pop your pot onto your bat with a little thump so it's got a flat bottom, yes. Now turn your wheel like this, put your fingers right down the bottom and you can gently turn it and pinch. That's it. Okay, we'll let mine now. I don't know, Denver. A little more even, please. Is it a little bit skewed? A little more even. Kom ek. Nee, dit is baie lekker. Jy kan weer kom. Dankie. Who would like some color? Give it a little shake. And a brush each. And what we're going to do is called the paper resist. So you take a simple shape. I'm going to do a very simple shape, which is a heart. And we're going to put it in the little dish. And we're going to paint over that heart. And then when you take your paper off, you can see the clay through it. So eenvoudig, maar so effektief om 'n patroon in die klei te maak. Very good. Now we paint it. Very nice. As kind het ek met klei gespeel en nou dat ek groot is, is dit nog steeds lekker. Dis wonderlik om te sien hoe die kinders se kreatiwiteit uitkom, al is hulle so klein. Wylie, nou pers het mooi uitgewerk, né? Ja. Ja, dis 'n pragtige pot. Wat gaan jy met jou pot maak? Ja, dit is van my ma vir 'n present. Ah, dis baie nice, hoor. Ek dink sy gaan baie daarvan hou. Okay, ons bak is geverf. Wat maak ons nou? So you find an edge and then you peel it off and you're left with a little heart. And voilà. I'm going to pop these in the kiln and bake them for you and you can come back and get them in the week. Asai. Na die klas gesels ek gou met Daai en Linda. Linda, ek sien jy help almal. Wat doen jy hier tydens die klas? I'm an assistant and I'm also an artist. I make different things like salt bowls and tea lights and oil lamps as well. En Daai, waar het dit alles begin? Ek doen beeldhout. Ek is I'm a sculptor. Okay. And I sculpt in clay and most people who work with clay feel a sense of peace and tranquility. You can yourself when you're thinking and gaan and yeah, your confidence grows as you work and I think that's a wonderful thing for people. Your confidence grows. So jy was 'n suksesvolle besigheidsvrou en toe kom jy Paternoster toe. Hoekom Paternoster? Ek is baie lief van hierdie klein dorp. The people are super. The sea is right there. Ek sien hier is baie kunswerke teen die muur en is dit jou eie kunswerk of is dit ander mense se ook? I invite young artists and emerging artists to display and I can see that you know they're getting somewhere, they need some exposure, so it's not the hobby painter, it's a young aspiring artist. Baie dankie, hoor.
En alles van die beste vir julle. Dankie. Mooi loop. Daai is 'n kunstenaar van wêreldformaat. En is goed om te sien hoe sy haar passie vir kuns met die kinders van Pater Noster deel. Ek sien uit na my volgende afspraak. Ek het gereël om 'n byeenkoms van die Braai Club in Pater Noster by te woon. Dit behoort interessant te wees. 'N Klomp vriendelike gesigte wag my in. Och, dit lyk heerlik gesellig. Hallo, aangename kennis. Oh, this is our Knit and Sip Club. Knit and Sip Club? Ja. Ek is so bly om julle allemaal te ontmoet. Dis 'n klomp vrouens by mekaar. Yeah, we try and get together every second week. We're looking for an excuse to get together and then we came up with this idea. We're knitting the campaign for 67 blankets for Mandela. Natuurlik, is 'n baie beroemde campaign. Yeah, it is very popular and we thought it would be something nice and it gives us a chance to get together and connect. Wat word nou van hierdie kombers as hy klaar gebrei is? Wat is die prosedure? There's a collection point, I think, in Cape Town. And there's a representative of the 67 blankets from Mandela. I connect with them and we make sure that she gets the blankets. All right, wonderful. Wat beteken dit vir julle as vrouens om deel te wees van so 'n projek? If anybody is in trouble, you can phone a dozen people at midnight and they're there for you. Yeah. Byvoorbeeld as daar 'n visserman wegraak op die see. Dan staan almal saam, daar word vreugdevuur gemaak na die tyd, maar voor die tyd word daai vuur hoog gemaak sodat die vissermanne dit kan sien. En dan is almal daar en dan is dit Paternoster se mense. Sy's reg. Hierdie dorpie is regtig geïntegreer en ons het dit van die begin af agtergekom. Wat 'n lieflike groep mense. Ek het sommer welkom gevoel. Geen wonder nie. Gabby se huis se naam is Karibu en dit beteken welkom in Swahili. 'n Heerlike dag op Pater Noster kom tot 'n einde en die son sak oor die dorpie. Op die feeskus word dit vroeg donker en ek haas my om Elma te gaan ontmoet. Die Pater Noster Hotel is 'n baken in die dorp en baie gewild onder die inwoners en toeriste. Jy weet, Pater Noster lyk na 'n rustige plek, maar jy gaan baie aan. 'N Mens het beslis meer as een dag nodig in hierdie dorp. Gelukkig het ons nog een. Ja. So wat gaan ons eet? Ons is nou in Pater Noster, so wat anders as kreef. So met 'n bek praat. Ons groet hulle volgende keer. Selfde tyd, selfde plek. Mooi loop. Landed.